Hallo, mijn naam is Skaas McFadden en als jullie hierdie video krijg, het een of ander kerstfeestliedjie my klaar gevang. Okay, eerstens is 12 days of Christmas nie, nie 12 weeks of Christmas nie. Dit begin 13 December, max. Okay, ek weet nie wat hierdie vroege kerstfeestliedjie goed oorgaan nie. Okay, paar tips, wat as jullie hierdie video gekry het, ek duidelijk nie gevolg het nie. As jy Jingle Bells hoor of iets soos dit, hardloop onmiddellik. Moenie omkyk wie dit sing nie, hardloop net. As jy 'n kersboom sien, wye draai om hom. Daai goed kan nogal wyd strek. En dan kersgeskenke. As jy 'n kersgeskenk kry, hou hom. Kersgeskenke is nogal nice. Okay, sterkte en onthou, 12 days of Christmas. Nie 12 weeks nie. Sterkte.